die weer het so gesê van die na die 8 voor de tijd herscheduleerd. Op ETV 2 wordt door Afrikaanse nieuws voortaan kom half 7 uitgesaai sal word. Word na Afrikaanse nieuws voortaan kom half 8. Die Afrikaanse nieuws word nou half 7 uitgesaai. Word nou half 7 uitgesaai. Die Engelse nieuws kom af. Die Engelse nieuws kom by 6 uit. Dit by 6 uit. En eer fokus, so dit dan eer fokus om 7 net die Afrikaans bulletin het gesaai. Net die Afrikaans bulletin het gesaai. Op die extra word nou die kelders van geheime kom by 8 uit. Kom by 8 uit. Kom by 8 uit. En ETV kom Dinsdag. En ETV kom Dinsdag af. En ETV kom by naweek al half 10 gesaai. Op ETV word nou 7de land kom by half 8. Kom by half 9. De middag swat 7de land kyk na die gekeken bulletins. Bly ons skyn beheer. Op ETV 2, op ETV en op ETV 2 en extra verskyn. Na ETV op ETV en ETV 2 en dit by extra verskyn.